Lyk ons af. Vader, ek kom in die kostbare naam van Jesus Christus. Die woord sê my God, alles wat ek vra in die naam van Jesus, sal ek van my hemelse Vader ontvang. Vader, ek bid vanoggend en ek vra vir 'n laar engele rondom myself, rondom my gesin, rondom elke boetie en sussie in die Here Jesus Christus wat deel vorm van die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God. Soos die woord ons leer in 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. U weet van elke persoon wat deel vorm van daai liggaam, of hy wit, bruin of swart is, man, vrou of kind, of hy Afrikaans, Engels of Sotho of Zulu praat, of hy in Israel bly, Australië, Nieu-Seeland, Engeland, Amerika of in Suid-Afrika bly. Ek bid vir 'n laar engel om ieder en elk van hulle wat ons sal behoed, bewaar en beskerm teen enige negativiteit, dood of vervloeking wat Satan oor hulle uitspreek. En Here, daar waar Satan sy soldate uitstuur om hulle aan te val, of het geestelik is of vlees, ek is my gebed dat die engel van God daai boosheid sal identifiseer vir wie hulle ook al is. Waar hulle ook al aanval, noord, oos, suid, wes, pleit ek dat die engel van God daai boosheid sal teestaan en weerstaan, en volgens die perfekte wil hy nie net sal verdryf nie, maar totaal en al met vervloekings en al tot 'n val sal bring. Ek bid dit in Jesus Christus naam. Ek bid ook dat die saad wat vandag in die hart van mense geplant is hier buite, dat Here u daai saad sal behoed, bewaar en beskerm, kunsmis en water sal gooi en daai lande sal inoes as die saad ryp is. Mag u die harte ontvanklik maak. Mag u hulle oortuig deur die krag van die Heilige Gees en mag u hulle inkatrol vir u koninkryk, alles tot lof en eer van u koninkryk. Ek bid alles in Jesus Christus se kosbare naam.